Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Jy luister na 'n meditasiereeks voorlesing Glo soos 'n kind. Vandag se tema is afgestof en reggeruk. Ek lees vir jou eers uit 2 Konings 22 vers 11. Josua was 8 jaar oud toe hy koning geword het. Hy het gedoen wat reg is in die oë van die Here. Hy het in alle opsigte die pad van sy voorvader Dawid gevolg en nie links of regs daarvan afgewyk nie. Klein Josua word koning in 'n tyd toe die volk die tempel verwaarloos het. Die wet van God het stof vergaar en die godsdienstigheid van die volk was blote leedop. Wanneer die jong koning egter opdrag gee vir herstelwerk, vind hulle nie net goud of klippe nie, maar ook die boodskap wat lank reeds stil was. Die merkwaardige van Josua is nie sy ouderdom nie, maar sy reaksie. Toe hy die woorde van God hoor, het hy nie sy tradisies verdedig nie. Hy het sy klere geskeur. Hy was jonk genoeg om nog geskok te kon raak deur die waarheid. Waar die volwassenes rondom hom gemaklik geraak het met hul afgoderry, het Josua die moed gehad om die hele nasionale stelsel te ontwrig vanweë sy ongetemde eerbied vir God. Om te glo soos 'n kind beteken om te weier om gewoon te raak aan 'n leë godsdienstigheid. Dis om die stof van God se woord af te skud en toe te laat dat hy ons van binne oopbreek en nuut maak. Soms is die enigste manier om vorentoe te gaan, om terug te keer na die fondamente wat ons langs die pad verloor het. Onthou, daar is gedeeltes vir selfstudie ook in die geskrewe teks, maar ek wil wel vir jou vra: watter geestelike waarheid het jy dalk laat stof vergaar omdat dit te ongemaklik geword het om dit uit te leef? Mag ek saam met jou bid? Here, gee my die moed van Josua om my eie tradisies en gemak prys te gee wanneer u woord my roep na 'n nuwe begin. Amen. Tot môre. Groete.